Sanlam Boland top 12, terwyl Darling teen Caledon in 2019 uitgeskakel was. Daar was 12 spanne en nou was daar net 4 oor. De Safco teen Darling, die eerste semifinaal van die 2023 Sanlam top 12. En saam met my in die kommentaar, dus niemand anders as Johan Smith nie. Johan. Virgil Roel, die tafel is gedek. Skare is bezig om in te kom en wat een ongelooflike atmosfeer hier die Boland Rugby Stadion. Mense op hulle voete, ondersteun hulle spanne, Luitkeels reeds van vroegdag af baie aksie ook op die B-veld gehad. En een absolute ongelooflike advertentie vir die Boland Rugby nie. Dit is Club Rugby op sy heel beste in een vol Boland Stadion. Een vol gepakte Boland Stadion, daar kan jy sien in beeld die Safco ondersteuners. Hulle het gekom om hulle span te ondersteun. In die groep B was Safco onoorwonne aan die boonste punteleer opgeëindig. Daar is weer eens in beeld de Safco se mense. Hulle is hier om vir Safco te ondersteun. Die span wat sy debuut maak in die Sanlam top 12. Hier is 'n enorme atmosfeer wat heers in die Wellington op die Boland Stadion. Is elektries, dis tasbaar. En is moeilik om te verduidelik as jy self nie teenwoordig is nie, Johan. Ja, is absoluut asemrowend. En ongelooflike gesig om te sien. Safco natuurlik, so effens van 'n sprookies verhaal. In sy geledere, dis die span van Safco wat vroeg in Januarie die Overberg Challenge gewen het. En soos wat Johan genoem het, hy het ook die Transnet Saldanha Super 8 kampioenskap gewen in Saldanha. Hulle is die Overberg kampioen van 2023 eerste geëindig. En hulle meet kragte teen die Swartland kampioen van 2023. Dis Darling se tweede verskyning in die semifinale van die Sanlam Boland top 12. Vroeger genoem was hulle uitgeskakel in 2019 deur Caledon. En 'n hele paar spelbrekers aan die kant van Darling, die gevaarman. Lewis wat in die nummer 12 posisie vandag gaan speel. En dan aan die kant van Safco is dit die gevaarlike, die dreefraad Conor Mahoney wat vandag in die regtervleuel posisie speel. Hy is normaalweg bevind hy hom in die nummer 15 trui. Maar hy word vervang of die rol word vervul deur Warwick Philander vir Safco. En dan beeld sien ons die span van Darling maak hulle verskyning op die Boland Stadion, uitgeleid deur die kaptein Earl Lewis, voormalige provinsiale speler wat sy buiging gemaak het vir die Lions in die Currie Cup, asook vir Universiteit van Johannesburg in die Varsity Cup verteenwoordig. Daar sien ons vir Benjamin Dwaai, kaptein, wat sy troepe op die veld lei. En hier die span van Safco en Darling is oorgehaal om kragte te meet teen mekaar. Beide beskik oor 'n groot pak voorspelers. Beide beskik oor gevaarlike agterlynspelers. Ons kyk na die span van Safco, Shane Lee Kenneth, Jacqueline Rufford, Ralph Dwyer, hulle is die voorrei manne. Dan die slot kombinasie Liano Apollos en Jake Miller, sy adjudant. Dan die los trio Cameron Julies, Bradley Alexander en Benjamin Dwaai. Groot taak op hulle skouers. Die skakelpaar bestaan uit Jason Bekes en Lenero Julies. Dan die agterste driehoek, Wade Nel, Warwick Philander en Conor Mahoney. Span van Safco, Heinrich Meintjes en Devro Abrams as die manne wat diens doen in die middelveld. Dis die span van Safco. Daar sit die plaasvervanger Alfonso Oktober, Thuron Tinka, Therese Peters, Elzaan Philander, David Klaassen, Chris van Julies, Colin November en Wolseley Barnies. Het is die gevaarspan en daar is die span van Darling. Cleofas en Daval, die voorrijer in hierdie span van Darling. Hulle gaan lane natuurlijk vol met Leon Matthys daar tussen die twee groot voorrijmanne. Daar word so baie gesê, maar dit word altyd voorgewen. En aan die manne wat die toukies moet trek, Daniels en Warnick.
Niels Solomons en Samuels, hulle is die slotpaar vir die Darling. En dan die los trio is Marsh, Fortune en Davids. Marsh wat natuurlijk een van die spelers of een van die voorspelers van die toernooi tot dusver is. Cleofas, Daniels en Carolus, die achterste driehoek. En een reese taak wat ook op hulle skouers is. Robertson, Martinez, Gordon, Samuels, Adams, Oppelt, McKay en Lewis. Is die manne wat die inpak van die plaasvervangerbank af moet bring. Die centerpaar, Lewis, die kaptein, Augerus Dop. Man met verskriklik baie ondervinding, reeds op Karibeker vlak ook diens gedoen. En goed om hom terug in Club Rugby te sien. Ja, en dan die skeidsregter wat vandag in beheer van hierdie wedstrijd is, is meneer Bradley Kotze. Hy word geassesseer deur Lee Bekes en Jabian Jefter. Is een wedstrijd wat een heel week uitgesien was. En dan op die sociale plaai op Facebook was omtrent gebente teen mekaar die ondersteuners. Dis hoe groot rugby in die Boland is en dis hoe belangrik hierdie spel van rugby vir die gemeenskap is en wat dit beteken. Ons is amper om te begin. Dit is een van die items wat hoog op die rugby kalender is. So wat hier die wedstrijd is live. So miskien het gou wel 'n kansie. Oomblik natuurlik ook vir die spelers. Om uit te sort. Dan sal die wedstrijd begin. So, baie keer in oomblikke soos hierdie is iets waar 'n klapspeler nie heeltemal gewoond is nie. Hulle is reeds 'n geruime tyd op die veld. 4-5 minute. Hulle gaan byna 10 minute op die veld wees voordat haar eerste afskop sal plaasvind. Cool en kalm sal hulle nou wil wees, gefokus op die taak wat wag. Ja, as het melding gemaak van die weerstoestande hier, so as jy kyk na die vla wat wapper op die veld, so 'n ligte windjie dwars oor die veld, waai, maar anders as dit, kon jy nie vir beter spelkondisies gevra het vandag nie. En in die agtergrond kan jy hoor hoe die ondersteuners luidkeels hulle spanne ondersteun. Geskatte waarde of totaal ondersteuners wat hier is, wat moontlik oor die 10.000 plus mense vandag in bywoning kan wees. En dit wys vir jou hoe groot klap rugby werklik in die Boland is. Hierdie middel, waar is hy gees? Nog baie instroom. Keep it going! Natuurlik nog 'n halfeindstryd na hierdie kragmeting. Ek kan nie waar, wat sing julle? Twee halfeindstryde in die Sanlam Boland top 12 klap kompetisie. Groot oomblik vir die spelers. Ja, dis die groot een. Daar kan jy sien wat dit beteken vir die ondersteuners. Spelers kan nie wag dat hierdie wedstryd onderweg moet kom nie. Dis 'n groot een waarvoor hulle heel seisoen gewerk het. En die oomblik van waarheid het aangebreek. Laaste woorde. En groot woorde is dit, inspirerende woorde
is wat die spelers op hierdie stadium nodig het van hulle kaptein. Hou ook rustigheid en kalmte. En is iets wat Lewis na die partytjie sal bring. Ja, Lewis wat al sy ervaring sal wil gebruik om hierdie span te lei. Man wat al 'n Karibeker ervaring opgedoen het. Nasionale vlak. En dan homself bevind het in 'n paar titaniese klapwedstryde. Was Gold Cup wenner saam met die Rustenburg Impalas. Was ook die President Cup gewen saam met Hamiltons. Oudste klap in die land. So 'n groot taak wat op sy skouers is. 'N man wat ook vir die Cavaliers uitgedraf het. So hy ken hierdie sportgronde, hy ken hierdie stadium. Sal al die ervaring wil gebruik om te help sodat sy span aan die wenkant in hierdie wedstryd kan opeindig. Dis die Darling Black Magic Faithful, soos wat hulle bekend staan. Ja, natuurlik aan die kant van Safko, een van die voorste drie drukkers in die toernooi, Connor Mahoney, die regter vleuel. Reeds ook in hierdie toernooi baie diens gedoen op heel agter. Maar vet gesmeerde blits, een man wat moeilik gestuit word. En een drie drukker van formaat, hou gerust op, die rechter veel, Conor Mahoney. Kendrick Meinkies en Devredon Abrams, die centerpaar was baie gevaarlik tot dusver in hierdie toernooi. Met genoegsame balbesit sal hulle gedei vanmiddag hier op die Boland Stadion. Ja, die man Conor Mahoney, oog vir die gaping. Die visie is een van sy sterkpunte, hy kan spasie sien en hy die spoedvaardighede om het uit te byt. Alreeds 5-3 gedruk in die top 12, staan uit 5 rondes. Een man wat by die Bulls contract geteken het, vir die Bulls 7's gespeel het. Een van die staatmakers vir hierdie Safkol span. Span van Darling sal ligtig wil wees vir Conor Mahoney. Gesien al wat sy skade, hy kan anderig as jy vir hom tyd en spasie gee, hy kan jou verdediging aan flarde snij. In die week het die africhter van Darling Neil Papier gesê, hy het 'n plan uitgewerk om vir Conor Mahoney in toom te hou. Daar sien ons die beelde van die skade. Die limoene is uitgepak. Die drywe lê reg. Die glase is vol. En is tyd vir die Sanlam Boland Top 12 2023 weergawe. Meneer Bradley Kotze wat net seker wil maak dat alles in orde is. Praat hy buite beeld met sy adjudante Lee Bekes. Die mikrofoon wat so 'n bietjie lol. Hier aan die onderkant van die beeld. Maar is groot opwagting vir hierdie kragmeting. Iets waarvan nog nie baie gepraat is nie, Virgil, is natuurlik die sedewees vir hierdie twee spanne met 'n reuse skade. Dis nie elke dag wat 'n klubspeler die kans kry om op die volgepakte Boland Stadion rugby te speel nie. Mannes soos Loos en Kie sal verstaan, maar vir heel wat van hierdie spelers is pik splinter nuwe ervaring hier in die Boland Stadion. En interessant genoeg, Sefkol, soos ons gesê het, een van die gunstelinge om met die kroon weg te stap. Dis hulle eerste kragmeting van die jaar hier op die Boland Stadion, so hulle sal wel gewoond raak aan die toestande. Veld dalk so klein bietjie swaarder as die waarop hulle vroeër in die jaar gespeel het. Ja, die span van Safkol wat baie gevaarlik is in gebroke spel. Seker maak dat jou verdedigingslinies gedissiplineerd is. En 'n agressiewe verdediging noodsaaklik. Die eerste duikslag moet jy maak aan beide kante. Meneer Bradley Kotze. Spel begin deur JP Abrams. Diep afgeskop is het Lenro Julies. Wat verligting bring met 'n goeie lijnskop vir Safkol. Ja, goeie begin, meneer Julies. Hy word baie van hom verwag en hy moet natuurlik die toukies trek vir sy span hier vandag. Veiligheid eerste, dit is 'n halfwyn stryd.
Matthys se eerste lyn staan. Voor in die lyn staan afgeneem deur Cameron Julius vir Safkol. Kom hulle met 'n verwoestende dryfmaal beweging. Uiteindelik grond toe sit Bekus. Julius, Minkies, Abrams word in besit betrap. Maar hy breek om half los uit daardie duikslag uit. Safkol wat positieve momentum het, is het Julius in skrimskakelposisie. Wade Nell, die 120 speler van Boland. Een van die blitsers, Jade Miller. Vind vir Julius en Ruffert met die gouwe hande, is het Apollos, wat nie die bal kan beheer nie. En vroeg in die wedstrijd, die hanteringsfout wat hulle begaan, maar Safkol wat hulle intenties vroeg bekend maak. Ja, is interessant om te sien. So pas genoem, dit is een half eindstrijd. Maar hulle probeer so vinnig as moontlik die bal deur soveel as moontlik aan te kry en spasie vind. Ongelukkig haar die beweging wat skibreek lei. Hulle maak hulle intensies duidelik baie vroeg in hierdie kragmeting Safkol. Ja, Johan, hulle is 'n span wat daarvan hou om die bal lig te gee. Soek uit vir daai gapings vir die spasie. Bye! Lennaro Julius die loskake van Safkol gewoonlik in haar die 12 posisie. Man wat baie talentvol is, die eerste skram van die wedstrijd. Wonik wat voer. Bestendig. Skerp beweging saam met Wonik en in die spasie ingehardloop. Is dit Ryle Daniels? Die gevaarman klop hy vir Warwick Vilander. En Darling briljant van die eerste fase af. Spasie geskep vir Ryle Daniels. En hy is een spoedverraad. Prachtige binnen buiten. Los rondom Vilander. Jan gee en dadelijk in spasie. Kijk en daar die binnen buiten. Ryle Daniels gaan keier vir die eerste punte in die halfeindstrijd. En die Black Magic faithful op hulle voete. Op hulle tone, op hulle bene. En jy kan sien, dit beteken baie vir die ondersteuners wat al die pad gereis het van Darling af. Dis die Swartland kampioen wat eerste bloed reik. Maar dis die skerp beweging tussen die loskakel aan Nasto Warnick en Verdien Daniels. Hy skakelpaar is giftig, hulle het gewys in die groepfase van die top 12. Hoe gevaarlik en hoe baie skadelik kan aanbring. En in daardie beweging, eerste fase bal besit, het hulle net gewys hoe kookwater is hulle. En Ryle Daniels wat uitstekende 3 af rond. En is loos. Wat gaan kyk of hy die extra punte kan byvoeg. Maar het droom begin, jy wil eerste bloedryk in uitloopfase rugby. Dis precies wat die Darling span doen. Ja, Lewis sal nie tevrede wees met daar die resultaat nie. Een man wat hoë standaarde vir homself stel. En een man wat die voorste puntemaker is in die top 12. Het is so'n oomlik hier daar, laat hy viel aan de raarsel. Ryle Daniels, kyk net wat beteken het vir die Black Magic faithful. Net die begin wat Darling wou gehad het, is het Julius. Met die hoë hangskop. Onderom in is het Darling wat die bal nie skoon kan beheer van die afskop af nie. Safkol wat vinnig reg gemaak het. Dwayne Bekus. Julius vind vir Radford, met die foppan gee, het gesien die verdediging van Darling kom deur. Is het Bekus, bedrywig, Mynkies, wat die bal aanslaan, net so'n bykie concentratie verloor. Hierdie span van Safkol mal. Is reeds voordeel deur meneer Bradley Kotze. Die lakwerk nie na wens in die hoë duikslag. En een gulde geleentheid vir Julius om die kantlijn op te soek. Ja, Julius is baie trotse man met hoë talent. Kan skrim skakel, binnensenter en loskakel speel. En vandag sal hy 'n kliniese rol moet speel. Die generaal posisie. Ons weet hoe gevaarlik hy kan wees is Jacqueline Rufford. Achter in die lijn staan vir Julius, Bekus, en dan die lang aangeen na Abrams, Mynkies, wat die bal nie kan beheer nie, nou moet hy recht maak.
Oort hy geplaat daar dier die Darling speler Hubert Kleofas. Een van die blitse van Darling. Abrams. Drijf in, maar die muur van verdediging wacht vir hom. So Julius wat spasie daar aan die diskant gesien het, maar die uitoefening onsuksesvol, direk skop hy hom uit. En die sene wees wat so bietjie plaag aan die kant van Safko. Ja, is duidelik te sien, Arie Senewees, ons het al na verwys voor die aanvang van hierdie kragmeting. Dinge wat op hierdie stadium nog nie heeltemal wil vlot nie. Leon Matthysse is onsuksesvol weer eens. Is het Raffert wat moet recht maak. Een van die ervare spelers in die Safkoolspan kon hem hou nie. Eerste ontvanger is bokspring hy binnen buiten en ontwijk sy eerste verdediger en na. Trek kon hem hou nie, is dat twee Darling verdedigers wat seker maak hy gaat grond toe. Is Wayne Bekes. En is het Abrams wat die bal op die voet sit. Wonder om is het die heel achter van Darling. Raal Danny is die drie drukker. In besit betrap dier Jade Miller. Slaan die bal aan, weggebreek dier Kleofas. En die voordeel daarmee in. Mankie sal moet recht maak. Twee kans al vir Brouwal. Ons weet wat sy klasspeler hy is. Is het Philander. Hierdie Safkool span nou daarvan om te hardloop. Mahoney klop hy in. En twee en aantrek kon hem Mahoney. Kruis sy aangeef weg na Bradley Alexander. En is Dwayne Bekes. Hierdie man is vinnig. Wayne en nie al die spoedvraat aan die diskant. Word hy gejaagd hier aan Lewis. Skitterende duikslag Lewis. Maar sprankel rugby. Skaar op hulle voete en heeltemal terecht so. Club rugby op sy allerbeste. Prachtig aan en Dwayne Bekes. Met baie vaart. Hy probeer vir Lewis aan die buitenkant klop. Prachtige lakwerk hier aan Lewis. Hy het baie goed gedoen om eerst vir Bekes. En toe ook die linker vleel. Wade en Nel soos een skade weer te bekruip. Ja, ons moet onder Wade en Nel vir Boland onder 21 gespeel. Ouderdomsverskil tussen hom en Lewis. Lewis is een veteraan. Maar die man het nog steeds die spoed en die stamina. Om haar die duikslag te kon maak. Sy ervaring daar was die sleutel gewees. Seker gemaak, hy hou vir Bekes aan die binnenkant. En hulle, soos wat hulle sê, ervaring kan hy nie koop hier aan. Sake in die eerste skram was baie gelijk op. Maar hier is een groot oomblik op die verdediging vir Darling. Vaarman Connor Mahoney. Die rechter vleel. Hy sal kans wil hee met hierdie bal. Bekes wat voer is. Twy wat optel en is Bekes. Baie giftig. By die klein kyk met die loskrams is het Alexander wat bykom. En is Dwight die kaptein wat vir Apollos. Na by die doellijn kry en dan die laaste aangee. Is nie die besluitneming wat vir Apollos daar in die steek laat. Hy moes vastgehou het. Ondersteuning was daar in die vorm van Dwaai. Maar een ding is bitter duidelik. Indien hierdie Safkool span hulle ritme vind, kan hulle een baie, baie moeilike opponent wees. Is nie daar die laaste aangee wat geforceer word. Ener vlerkie aangee. Time off. Kopskoot. Johannes Dwaai, Benjamin Dwaai, wat nie daar die aangee verwacht het van Leaino Apollos af nie. Gewoonlik normaalweg weet hy dat met sy groot figuur gaan hy die contactlijn aanval. Time on. In hierdie opsig besluit om die aangee te stuur na Benjamin Dwaai. Groot kaptein daar van hou om in die bal in hand te hardloop. Hy is nog een van die spelers wat genomineer is as voorspeler van die toernooi. Benjamin Dwaai. Rout! Safkool sal een groot skram woord kry, maar die dominantie vroeg te bewerkstellig. Sy verdedigende skram verdaling. Stay behind, stay behind, stay, stay. Sy Dwaai onder druk, die stootkracht van Safies wat deurkom. Reggemaak deur die agste man, Wilden Marsh. Hy is op het vareke land van Darling. Olden Maas is het, Lewis, wat die spiekie spasie wat hy het gebruik om seker te maak, hy skop daar die bal uit. Hy was een reese skram van Safies.
Die skram van Darling wat as te ware disintegreer. Waarschijnlijk gelukkig om nie gestraft te word nie. Okay, ja, is maar. Bradley Kotze wat baie geduld toon. Let's go. We need to speed up the game. 10 minute al reeds verstreek in hierdie kragmeting. Vallende lijn staan vir die span van Grabouw. As die vrugteboere teen die suiwelboere. Cameron Julies, wat die teken is, afgeneem daar deur Wilden Marsh. Vare Kaland, soos vroeger genoem, hierdie Marshman, sy oorskoel loopbaan by oorskoel Garsfontein voltooi het. Sterk loop hier in die veld vir Dali. Is fine, hy is al weg, hy is weg, is fine. Is het Wanik, a Lewis in haar 10 posiesie. Beheer hy spel en dikteer hy dinge goed. Forceer hy hom vir Philander. Die bal op die voet te sit. Warwick Philander wat ook natuurlijk een boerling is van Darling. So hy sal heel wat van hierdie Darling spelers ken. Open up. Goeie spel die reel achter aanvankelijk misgetas. Weer eens die veiligheid eerste. Het is half een strijd in een kortlijn staan. Vir Darling. Hierdie keer weer eens is het die lijn staan wat nie werk. Die Dwayne wat sy opties opsom. Mijn kies, Abrams, Aspasie aan die diskant met die gevaar, man, maar hou nie. Krij toch die aangee weg en nou sit hy die versnellend neer. Die binnenbuiten vat hy van Julies. En is Julies met die doel uit voor hom, vat hy van mijn kies. Wat een briljante 3-1 rond. Sprankel rugby. Sierlik. Fantastisch. Haal je hoed af vir Mahoney. Darling het gesê, hulle het hulle plan om hom in toom te hou. Ah, die plan wat op hierdie stadium nie werk nie. Nie eers baie ruimte wat hy gegin word nie. Maar ons het genoem, hy is een vet gesmeerde blitz. Kyk hier daar die jippe. So alle Dani Gerber. Aan die binnenkant, Julies. En soos enige goeie skramskakel. Bekes, met een baie goeie lijn. Ja, is toch Mijntjes. Wat gaan afrond het. Hier binnen center, Sprankel Rugby, hier op die Boland Stadion. Ja, hierdie Safkolspan is kookwater. En hierdie Lender Julies, interessante skopaksie. Die manne in die Boland ken al van Lender Julies. Ja, skielik word hy weer stil. En hy klits daar die 2 punte oor. Vir die eerste keer in die kragmeting is het Safies wat voorloop met 7 punte teenoor 5. En ja, en dis wat jy wil hê. Jy wil vorentoe gaan. Jy wil ondersteuning hê en jy wil daar die continuïteit hê. En Devruden Abrams trek 2 Darling spelers op hom. En hy stuur die blits weg. Kon hom hou nie. Soos 'n menorah blyd sny hy daar die verdediging van Darling en Vlarde. En hy stuur vir Heinrich Mijntjes weg. Die eerste 3 vir Safkol druk. En die toeskouwers wat waarde vir geld kry. Darling wat diep afgeskop het. Bal nie beheer van die afskop af nie. En is een Ralph, of liever Benjamin Dwy. Wat nie heeltemal bewus was waar hy op die veld was nie. Die bal uitgevat, dis een ongedwonge fout. Nie vir die eerste keer in die kragmeting is dit een ongedwonge fout. Wat Safies Kelder. Hulle neem toch af by die lijn staan. En ja, is het genoem van hierdie Safkolspan wat hardloop. Hy het hulle eie 22 uit, kry die bal uit by Conor Mahoney, die gevaar man. Lennar Julies prominent, nou in skrimskakelposisie. Vind hy vir Devruden Abrams. Man wat nog vroeger in die seisoen sy rugby hier in die Wellington gespeel het. Is hy die heel achter van Tali Ryle Daniels. Wat sy concentratie in die oog van die bal afval en hy wys na die son toe. Wat vir 'n oomblik miskien net sy sig verblind het. Maar dis nie die slimste ding om aan na die son te wys nie. As Safies mooi gekyk het, sou hulle dit gesien het. Dan gaan hulle om peper. Dis een van daai wat jy maar net op die ken vat. Virgil Roel opstaan, bal neersit. Elke grapie maak met een van jou spanmaats. So vinnig is moontlik vergeet, maar 'n gulde geleentheid. Vaste skram. Net binnen die gebied van Darling.
Ralph Dwai, die vaskoopster, is die broer van die kaptein Benjamin Dwai. Skrams wat redelijk gelijk op is tot dusver. Saffies wat daar die voor en toe momentum kry. Kijk of hulle dit kan melk. Pekus. Chulies. Die binnen toe aangee. Is dit Chulies wat die spasie skep en Philander wat insny. Ons het Daling wat om uiteindelik grond te bring. Pekus. Ingesny na die Cameron Chulies. Boorling van die strand en weggebarst is het Joey Pekus. Hierdie man is kookwater vir Safkol. Tate Miller wat skrimskakel posisie nou as die bal stadig gemaakt, soek jy ondersteuning. En daar gaan Miller, Abrams wat bykom. Moet spasie wees na rechts. En nou moet die bal uitkom, is Dwai, baie gevaarlik, en keer die vir Dwai, 5 meter van die doellijn af die. Daar kan hy sien hoe baie beteken het vir die kaptein van Safkol United. Ja, Sprankel rugby weer eens, Benjamin Dwai. Koelige achtste man en kaptein van Safkol United rugby club. Denk hier die hane, hier die groot voorspelers. Benjamin Dwai, hy sit een uitroepteken op haar een. Hy is verheug. Groot oomlik en is dit een teken dat hy die Safkol span bezig om hulle ritme te vind. Hulle was absoluut verwoestend tot dusver in 2023, die enigste onoorwonne span in hierdie competitie. Ja, tesame met die span van Robertson Town, wat nie die nag en kragte mee teen Wesbank, maar alle oe op die span van Grabouw, jy het genoem, vroeger is een sprookjesverhaal, seisoen vir die manne van Grabouw, hulle wen die Overberg Challenge in januari, hulle wen die Transnet Saldanha toernooi teen alle verwachtinge, nadat hulle die wildcard was, nou het hulle geleentheid, om hulle plek te bespreek, Lender en Julius wat dans op die ritme van die muziek op die stadion. Kijk of hy nog extra punte kan bijvoeg vir die manne in groen. Die richting is daar, die lengte is daar. Uitstekende begin vir die span van Safkol, net wat die dokter voorgeskryf het. En die Safkol ondersteuners wat in hulle getalle hier na Boland stadion toe gekom het om hulle my span te ondersteun. 14 punte teenoor 5. Kijk hier die hane, hier Matthijs. Kry hom in die hane van die kaptein Benjamin Dwai. En hy mag geen fout nie, oor die rechterkant toe. 2-3 vir Saffies. Ons boe aan die punte leer in groep B met 23 punte na die groepfase. Goeie hangskop daarvan. Daling is het Conor Mahoney wat sy opties opsom, mynkies. Hy vind nie die kant klein nie, is het Raal Daniels, die drie drukker van Daling en in gesny daar. Deur vir Daling is het Wilden Marsh, belovend. Is het die kaptein Aloos. Kijk of hy vir Daling oor die voordele en kan kry aan die voorvoetbal. Besit bewerkstellig. Moet Lendro Julius wegrol. Wanik, bring hulle om uit daar, Abrams, word aangesny door Daniels, afgetrap na binnen toe, is het Safkol wat ontkant is, en wil Kleopas, is het die groot man, Kleopas wat oorduik, verdaling, en is briljant gedoen, hoe die manier hoe hulle die bal door die fases gevat het, en die groot meneer ingebring het, wat alles voor hulle platstoom rol. Soos een oude dieseltrekker kom, een Kleofas aan deur, Henwel Kleofas. Maar hy kan selfs verdere probleme wees, al was een duikslag sonder arms en oog aan die kant van Safkol. Ja, al word daar gesels. Daar word ook die vraag gevra, fantastische aangee, maar is die lijn gehardloop dier die achtste man. Wilden Marsh. Kijk net, Kleofas, Henwel Kleofas, kom uit my pad, gaan weg, en Henwel Kleofas, net so a laaste stampie ook in kry. So, I play you guys the advantage, for number 13 for no end, and you, here's the score. Jy gaan met my kaptein opraat. En wees nie die
ervaring van 'n Lewis wat protesteer en sê die man het nie sy arms gebruik nie, moet dit nie 'n geel kaart wees nie. Dis tyd vir die eerste lemoenbreek van hierdie halfuitstryd. Die eerste 20 minute wat verby gesnel het. Softball voor met 'n enkele 2 punte met 14 punte teenoor 12. Dis een vir jou en een vir my tot dusver met hierdie kragmeter. Ja, en Johan, as jy kyk na die, dis die lemoenbreek. En daar is die Tekkie Town Dash wat op die veld nou plaasvind. Toeskouers wat die geleentheid kry om teen mekaar te kan naal. Dis 'n groot trekpleister. En net buite beeld, daar sien ons die dames, 50 meter, die meisie in swart. Met 'n kort kop wen sy. Jojo, dit was bitter, bitter naby. Die Tekkie Town Dash hier op die Boland Stadion. Lemoenbreek, maar dis die appelboere wat voor is met 14 punte teenoor 12 op hierdie stadion. Safkol van Grabouw. En dis die melkboere wat moedig terug beklei het hier in die laaste minuut of twee voor haar die Lemoenbreek. Ervaring van Earlloos, dit gaan goud werd wees in hierdie kragmeting. Moet sê, ek wil met hom saamstem, ek het gedink al gaan perre wees vir Safkol. Ek het daar die duikslag sonder arms dadelik opgetel. Earlloos wat regmatiglik vra, meneer, is dit nie 'n geel kaart nie, dis in die rooi zone ook. Bradley Kotze, tot dusver baie geduldig gewees. Al by skrams ook, gee die man 'n geleentheid om te speel en is ook wonderlik om te sien. Die oomblik vir hom ook nie te groot nie, hierdie groot skade. Lyk heeltemal op sy gemak, kommunikeer goed met die spelers, kommunikeer goed met sy assistente. Maar Virgil Roelwata het vertensie, hoendervleis oomblik, 'n klub rugby met 'n skade soos die. Ja, dis 'n goeie testament vir plaaslike rugby. En ek wou die punt gemaak het vroeër dat die verskil in spelstyl is 'n daling wat die direkte roete kies. Hulle vertrou hulle groot, hulle vertrou hulle aggressiwiteit in die kontak in. Maar die span van Safkol soek die spasie op. Kyk of hulle daar die spasie kan penetreer en probleme veroorsaak. En wil kleel vas. Sy 5-3 van die toernooi so ver gedruk vandag. As het Julius met 'n hoë plafondskop. Daling wat hom goed beheer van die afskop af. Hierdie facet. Is hulle baie goed weet. Sy! Monique. Wat die bal op die voet sit. En gewag die Ralph Dwyer, jy wil nie vir hom tyd en spasie gee nie. Stamp jy 'n verdediger van Darling af. Pikus. Boerling van die koue Bokkeveld, Wadenel Abrams. Vind hy vir Mahoney, wat afterap na binne toe. Kruil hom om die enkelsbeen hierdie keer in ondersteuning. Safi stadig is om buite te kom en die bal afgeneem, omgedraai. Sit Maas. Die voorspelers van Taling agressief, nie bang om kontak te maak nie. Abrams, goeie balverspreiding, vind hy vir John Samuels, een van die veterane spelers vir die Darling span. Die drie drukker, Kleofas. Jawanik wat die spel net so bietjie stadig maak. En sy troepe bring na vore, is dit Matthysse. Reddy Kotze wat mooi praat saam met die spelers. Darling wat die bal liggie. Lewis wat die spasie opsoek. Sluit om die skoppie deur te sit, maar het geweet daar was voordeel. Ja, Suid-Afrikaanse rugby. Skop wanneer daar voordeel is. Ons sien het so baie die steekskoppies en rolskoppies wat probeer word. RMD om dalk eerder die bal in hand te gehou het. Maar nou ja, wie nie waag nie, wen nie, sê Lewis en ek het die voordeel. Ja, en om te kan wen, moet jy wag, Johan. Lewis, hy is 'n prominente figuur, 'n kultus figuur in Darling. Die hele dorp, die hele Boland weet van Lewis. Kaptein Saul. Nou aan Stekker. Sy rugby gespeel het in die Westelike Provinsie Liga ook. En as dit Bradley Kotze wat communikeer met Benjamin Dwyer te sê, hou by die discipline en discipline kan deurslaggewend wees in hierdie kragmeting, Johan. Ja,
is een half eindstrijd, het kan altijd wees en moet zo wees ook. Achter in die lijn staan. Ja, het is Darling wat hulle lijnstaan speel afwissel. Wanik, goeie bal besit gekry tot dusver is het De Waal met sy groot vergeer en die bal wat losvat. It's a rub, but he's forward. Is het meneer Bradley Kotsen wat sê, die bal is uitgepluk en ruk uit De Waal se hand uit. Harm nie die voordeel nie. Dwight al klaar gesien, die spasie aan die linkerkant. There's the mark. Vir homself gesê, nou is ek weg. Goeie verdediging. Is het Dwight, maar daar een voor en toe verloor, soos wat hy die bal wou afneem by sy opponent. Hy sal nie te trots wees op haar die linkervoet skoppoging van hom. So 'n bietjie geluk kon haar voordeel gewees het vir Dali. Set, keep it up. Stekende platform. Verdaling, sit Wonik wat voer opgetel in die basis. Word hard gehardloop en Alois wat insny. As Jacobs die buitencenter. Maar briljant gedoen deur Alois wat die verdediging getrek het. En die skiepie spasie vir Abrams. JP Abrams wat sy span se derde drie druk. Nou so rukkie terug sê JP Abrams tot dusver erg indrukwekkend gewees op die verdediging. Sy taak om vir Connor Murray of Connor Mahoney althans het op te hou vanmiddag. Ek kan sien dis die plan wat lê. Hulle wil Mahoney na die buitenkant druk met Abrams wat hom toemaak van binne. Maar hierdie keer op die aanval, die lyn wat hy gehardloop het kort op die skouer van die baldraer. JP Abrams, hy is een van die sterre vir sy span tot dusver. Skielik is dit die Suiwelboere wat weer die voortou neem. En Johan, dis die verskil tussen die twee loskakels. Dis Verdien Daniels wat nie bang is om die lyn aan te vat nie. Verdediging op hom te trek in vergelyking met Julius wat die bal versprei. Hy's 'n verspreider. En dis die verskil in die spelstyl en die manier van hoe die twee spanne die spel benader. Maar is ook definitief die verdediging wat op hierdie stadium die vrotappel is vir Saffies. Louis voeg nog twee punte by. Skielik lyk haar die voorsprong so byna gemaklik. En dis net 'n teken dat jy kan nie gemaklik raak in hierdie wedstryd nie. Dis 'n semifinale kragmeting. Jy speel vir 'n plek in die finaal. En daar sien ons as dit Abrams wat die aangee kry van Verdien Daniels. Santiago Julius begin spel. Maar die aangee verloor en nou is dit Julius wat toesak op die bal. En op sy beurt die bal verloor. Die hantering wat hulle beide spanne in die steek laat. En meneer Bradley Kotze wat sê dis 'n skram vir die Suiwelboere. En hy beskryf hy hoekom hy daardie besluit maak. Die bal aangeslaan deur Daniel, deur Darling maar agtertoe. Cameron Julius in beeld, las van 'n besering. Het lyk soos 'n hout in die skeen. Maar kans vir die spelers om so 'n bietjie asem te skep. Snik jy te dag hier in Wellington. Cameron Julius. Ja, daar kan jy hoor Johan hoe die spelers hier voor hy en mekaar probeer intimideer. Jacqueline Rutherford, hy is 'n ervare kaland teen Leon Matthysen. En op sosiale media het hierdie manne 'n woorde oorlogie gehad in die week. Ja, nou, verduidelik Kleopas ook. Manne, ek het nou boor julle allemaal gehardloop. Ek gaan boor julle skram ook. En is waar Julius sy been beseer het in haar die duikslag. Nou, kom die groot Enwel Kleopas aangestap. Dit is sy gunsteling tyd van die wedstrijd. Ons gaan een bietjie skram. Ja, die spelers wat baie praat, baie gesels. En hulle weet dat die skram facet is 'n geleentheid waar jy jou opponent kan boelie. Of in die skram of met jou woorde. Safkool tot dusver wat by tye daar die vorentoe momentum boor Darling gekry het. Ek sê die twee vaskop voorry manne in hierdie wedstrijd. Ralph Dwy, Sean De Waal, saam voor. In een enkel kajuit bakkie kan interessant raak. Die spasie kan beperk wees. Is het Vilander, maar die bal goed beheer. Nou som hy sy opties op.
Ilang aangee na Mahoney wat in besit betrap word. Toch het hy bewustheid om te kyk waar sy ondersteuning en is Darling wat die bal afgeneem het. Lewis sien die ondersteuning aan die binnenkant. Darling wat angel in die vlees is van Safco by die afbreekpunte. Gewoonlik vat het miskien 3 of 4 of 5 wedstrijden om na een speler te kyk en te besef is iets speciaals, maar Connor Mahoney is een fantastische rugby speler. Hy het een hospitaal aangee ontvang en hy het alle rechte gehad om haar die bal in contact te verloor en haar so groot pere gewees het. Maar net die manier hoe hy herstel het, alhoewel haar die bal omgekeer was, het hy net haar die extra seconde of 3 vir sy span gekoop. En hou hier die man gerust op. Verder in 2023. Ek al sit een paar inies vorentoe op hulle stoele terwijl hulle hier die kracht met die opbouw. Ja, Connor Mahoney is een talentvolle speler. Man wat vir die Elite All-Stars 7's en die HSBC Dubai 7's gespeel het. Safkol seker makkelijk krijg een rechte skouwer. Ralph Dwaai onder druk aan die diskant. Pekus, Tjulies, Iskopie Deer. Al Rose, of haar kon skapen gewees het of perde vir die span van Safco. Lewis, man met al die ervaring in die wereld. Eerste mark. Hy duik tans op al die rechte plekke op. Let's go, eerste mark. Ja, die plan was daar geweest. Die spasie was net aan die achterkant van die verdedigingslijn van Darling. Lender Utsulis wat net die uitvoering van haar die skop nie 100% uitgevoer het nie. Die man wat vir Wolseley Barney is eindiglik uit die span uit hou. En Wolseley Barney self nie een slechte speler hier. Hy is op die bankie. Virgil houd op. Groot! Darling het definitief vir huiswerk baie, baie goed gedoen. Hulle val Leandro Julie se kanaal aan op verdediging. So 1 of 2 keer reeds net aan sy binnenkant of net aan sy buitenkant in die bres geslaan. Dwaai onder druk, krijg die bal weg na Julies. En die spasie sien, maar vinnig soos wat het oopgaan, het het toegegaan. Dwaai nou op die skrimskake posiesie. Jade Miller, een dag sy terugkeer maak in die Safi span, nadat hy last van een vingerbesering gehad het. Ralph Dwaai, die groot man, wat die spasie sien, en dat trek Dwaai. Dis nou iets vir die oog, en hy stuur vir Pekus weg. Wat een man moet klop, en is Pekus, dat trek hy. Oh, Pekus! Asim Rovend, Ralph Dwaai! Stoomroller! Soos een golfplate roller kom hy daar dier die gaping. En van die grootste na die kleinste. Safgol aan die brand. Hier in die Boland Stadion, Ralph Dwaai. Ja, Johan, dit is waarvan rolprente gemaakt word. Ralph Dwaai, die stoomroller. Vind hy aansluiting by die Buxie Jason Pekus, die boerling van die Koue Bokkeveld. Wys hy klas. Ralph Dwaai van 0 tot 60 in 14 sekondes. Die enigste ding wat verskil is die gezichtsuitdrukking, maar die determinatie om deur haar die pres te bars of deur haar die gaping te bars. Absoluut fenomenaal. Ja, dis klas, dis die baie vastkopstitte wat dit kan doen nie. En om te dink, hierdie man het hierdie jaar sy terugkeer gemaak na Klap Rugby toe, nadat hy een jaar of wat uitgetree het. En stadig, seker, terug ingekom is het Lenro Julius wat hier sy skopaksie gaan. Kerel, ja, suksesvol die vlaas omhoog. Is die mooi nie, maar is 2 punte wat bijgevoeg word. Ja, sit week, is daar sit er half dooi. Ja, hy klop al. Vilian Matthijsen. Oog, die aangee was absoluut fantastisch. Is hier net die hardloopvaardighede nie, maar ook die aangee vaardigheid van Ralph Dwaai in die boonste rak uit. En hy story gaan hy lang, lang nog vertel. Sê, wat in hierdie hitte was niemand blijer om vir Pekus te sien as Dwaai nie. Is dit Benjamin Dwaai, die broer van Ralph Dwaai, die man wat bekend staan as die menselike trok daar in die Overberg.
Julius wat van de richting verander, vind hy vir Julius, twee neefs. Kom oor die voor die lijn. Stadig beskikbaar kom, is dit die spoed van die loskram. Opgetel en gedryf daar, lyk het soos Liaino Apollos. Boring van Wellington, as het eraf vind. Julius het gesien, daar is Pasie aan die diskant. Speelpercentasie, rugby en is ek. Prachtskop daarvan, Lenro Julius. Ja, dat is al vijfstrijd rugby op sy beste. Kom ons gespeel in die gebied van die opponente, sê Lenro Julius. En die Safkol ondersteuners. Nog heel jaar rede om breed te glimlag. Van 25 november in die halfeindstrijd van die Sanlam top 12 nog zo'n geleentheid wees. Ja, hulle voorsitter Dimitri Jacobs het gesê hierdie Boland titel is al wat hulle nog kort in hulle trofeekas. Afgeneem is het Safkol onder druk, maar die bal goed nou beheer. Pekus, Alexander Weidenel wat in snui en daar trek jy onder 21 Boland Cavalierspeler van TV Eibrins. Kon hem hou nie, die binnen buiten, die aangeen naar binnen is perfect. Is het Heinrich Meinkies wat glad nie daar die aangeen verwacht het nie. Klomp ontwindende spelers in Safkol. Weidenel vind hy vir Bradley Alexander. Die Boland Kruivenweek speler van 2019. Is het Bekes wat sy opties opsom. Raffert vir Konemouni wat tas. Maar die voordeel was daar. En Safkol wat gevaarlik lyk op die aanval weer eens. Ja, Mouni wat ooral op die veld opduik en het maak die verdedigers angstig in die kant van Darling. Johan, het blyk vir my het jou gehoor. As sien ons vir Weidenel, die buksie van die vleel. Maar het lyk of Mouni jou gehoor het, wat hulle gesê, wat jy gesê het, dat Darling het achtergekom, hulle wil die bal skuif na die punt toe. En skielik is het Mouni wat opduik in die middenveld. Vir Safkol is het Raffert, die spoed van die aangee, wat vir Mouni geklop het. Ja, verspot makkelijk, een strafskop het wacht. Leandro Julius, hoort nie enige probleme hier te ondervind nie. Keep it disciplined guys, please. Punt een verskil op hierdie stadium 2. Hy kan het rek na 5. Ah, die kenmerkende danspassies. Lyk of hy gaan uitbars en die makkerij na doen. Ja, 3 punte wat bygevoeg word. Alles wat tot dusver seepglad verloop. So ons moet onsyd bly as 'n blik. Vir die span van Safkol. Nou melding gemaak het van Jacqueline de Radford. As jy in 'n persoonlike gesprek met daardie manne, sal hy vir jou sê dat sy aangee, sy beste vaardigheid wat hy het op die oomblik. Hy het nie meer die vaartversnelling wat hy deur die jare gehad het. Nou is dit die spoed van sy aangee. Ja, al die ondervinding wat hy intussen opgebouw het, maak op. Van haar die vaart wat dit al verloor het. Jonker nou hier by die Boland Stadion vandag. Staan! Staling. Abrams, onder hom is het Julius. Hy doen goed, hy klop 2 man. Julius met sy lang lenige bene probeer hy wegkom van Darling af Pekus. Abrams het kop opgelig en gesien as Pasie aan die diskant, maar dis die 3 drukker Daniels. Wat nou sal moet recht maak. Op sy beurt. So ga hy die kantlijn op, maar onsuksesvol is het Heinrich Meinkies. Konne Mahoney, 2 handen op die bal, is het die gras wat die lakwerk doen van Mahoney. Waar hy gepraat om te sê, hou vast meneer, Heinrich Meinkies. Liaino Apollos vind verdwaai en is Weidenel, kyk die vaartversnelling van Weidenel! Weidenel, iets uit niks uit die alle wereld! Kan jy dit gloe? En hierdie man het spoed verdaag! Alle krachtige kerel, Weiden Daniel. Hy gaan van 0 tot 100 en minder is 30 secondes. Want het al 2 uiterst is nou gesien. Eerst was hy die groot vaskop voor hy man. Ralph Bai, maar kyk net hier die versnelling van Weidenel. Fantastische aangeet.
En hy het baie van die werk reeds gedoen voor hy daar die bal ontvang het. En swenk na buiten met die jippe. Klop sy op net nog voor hy die bal gevang het. En een volle makkiesie. Op die sagte gras van die Boland Stadion. Ja, hy is verheug. Man wat hierdie jaar nog een matriek afskuit gehou het. Wade Nel, een van die sterspelers van Safco. En nou dans Leandro Julies, sy Safco-ondersteuner saam met hom. Skielik is die punte verskil, 10. Nee, 12, met nog 2 punte wat bygevoeg word. En die Safco-ondersteuners vir die Boland Stadion, op hulle voete, al dansend, al singend. Ja, maar wat ons weet is dat jy kan nie hierdie Darlingspan afskryf nie. Hulle het 'n gevaarlike span. Al sien ons weer eens, Lee Aino Apollos met die nummer 5 op sy rug is het Benjamin Twy. Die bal na die lijn toe gevat het en hy stuur die buksie, die vinnige man. Van Pineview stuur hy weg. Wade Nel. Abrams. Spel weer beginne. Die Vroeden Abrams hierdie keer van Safco wat die bal nie so skoon beheer het nie. Bekes. Julies wat sy opties opsom. Probeer hulle weer daar vir Daniels onder druk plaas. Van die aansluiting by Maas. Maas wat die kop neergeleed het. Sluit is net een richting verkeer en goed gecompeteer is het Lenro Julies. Uitstekende werk verrig het. En nou sit die discipline van Darling wat moet hou die momentum aan die kant van Safco. Nee, Bradley Kotze wat mooi verduidelik vir Louis. Hoekom maar die omkeer wettig is. Dit is so interessant om te hoor hierdie hele paviljoen. Die Safco gedeelte daarvan. Wat saam skreef, pale toe, pale toe. Ja, en dis uitklop rugby. Elke geleentheid wat jy kry om punte aan te teken, moet jy vat. Sanlam, Boland top 12 club rugby toernooi. Meer is net rugby, een partijkie atmosfeer in Wellington. En 50 punte in hierdie eerste helfte met een strafskop wat wacht. Heel moontlik 53 punte in 40 minute se rugby. Die atmosfeer is feestelik, maar so ook die rugby. Ja, is het Lenro Julies met sy a la Dan Bigger dance passies. Ja, man wat bekendheid verwerf het, dwars oor Suid-Afrika vir daar die dance passies. En in die agtergrond is het Safi's se anthem lied wat speel en Lenro Julies suksesvol. En so ook die einde van een opwindende eerste helfte. Sprankel rugby, Boland Club rugby op sy beste. Dis die einde van die eerste helfte van die Sanlam Boland top 12. Safco wat voorloop met 33 punte teen 19. Moet nêrens heen gaan, hy is nog kwaliteit rugby. Oya, mas DJ. Sato. As halftyd hier in Boland Stadion. Safco wat voorloop 34 punte teenoor 19 en met my as die president van die Boland Rugby Unie met Penny van Rooi pres nog 'n skietkundige dag in die Boland die top 12 semifinale regstreek op ons kanaal van kampioene Supersport en Kookwater Rugby wat opgedis word. Baie dankie Hus.
Baie dankie Supersport, baie dankie Sanlam, baie dankie Santam, baie dankie Vuma, baie dankie Tepo Tekkie Town, baie dankie Ambro. Wat 'n geleentheid. Dit is net wat jy in Boland kry. Jy kry nie dit in 'n ander provinsie, jy kry dit net in Boland. Skus Pres, dit kom by my tweede vraag. Hoe belangrik is daar soos dit? Kan Pres vir my beskryf? Want die atmosfeer is absoluut elektries. Ons het 'n opbou gehad oor 5 weke waar ons livestreamers in die verskillende streke gebruik het. En die is die semifinale. Die final is volgende week. Die gaan nog 'n groter een wees. Dis wat Boland doen. Dis as jy wil hoop skep in 'n gemeenskap, is dit juist die kompetisie. Daarom kan ek nie anders aan om ons borger. Ek geef hulle al die voorkeur en al die voorreg om te bedank en dit is wat ons soek. Pres, praat van borge. Hoe belangrik is dit vir borge om in te koop in hierdie produk? Is 'n absolute fantastiese produk, die Sanlam Boland Top 12. Is enige maatskappy wat wil goeie besigheid doen, moet met Boland partner. Ons het die nommers, goeie return on investment en Waterskloof, onder burgemeester, dankie wat julle vir ons klips in julle streek doen. Baie dankie. Kyk net daar vir die kamera. Kyk vir die kamera. Daai kant ook. Ek het net uithaal dat ek net. Nasie. Dan die volgende een is Derek Appel van die Selle munisipaliteit, maar is ook die finansiële man van die Weskaap. Ja. Baie sterkte en baie dankie Derek. Derek, gou aan me wat julle vir ons rugby klips doen hoor. Baie dankie. Goeie werk, baie dankie. Volgende ene please. This is a provincial member of the ANC. Well done, Chief. Thank you for what you did for our communities. Thank you. We really appreciate it. Thank you. Thank you very much. The next one is Mr. Pat Moran. Pat! The next one is also a member of the Western Cape Legislature, Mr. Pat Moran, and also an ex-co member of Boland. Thank you for what you did for our communities in the Western Cape. You are now live on Supersport. Thanks. Just before we cut the commercial, I just want to remind you all that it's 34 points to 19. Safkol leading a Darling. It's the first semi-final of the Boland Grand Challenge. And yes, I continued with English because Press has done it as well. It's a Boland Sanlam Boland, a top 12. We'll be back just after this. Ja, dit was president Benny van Rooij, een man wat goede werk verricht in die Boland. 216 clubs, hierdie man wat onder hom is. En die Sanlam Boland top 12 is een van die grootste clubcompetities in die land, indien nie die wereld nie. Hazel Rolders iets
soos 'n fee verhaal hierdie Sanlamboland top 12 competitie. Baie aksie reeds vandag gewees en hierdie is een van die vroeëre kragmetings. Dit was Stolbach en Tou Park wat mekaar in die stryd aangeset. Ja, dit was die streek semifinaal. Ongelukkig was dit die span van Tilbach wat aan die onderspit gedelf het. Maar jy het genoem, Johan. Nou, is iets soos die veer verhaal. In die Sanlam-Boland top 12 competitie. 216 klaps in die Boland. En hier is die uitsoek 12. Hier is die 12 grootstes en 12 bestes. En vandag die 4 bestes van haar die 12. Die eerste halfwedstrijd is het Safkol voor met 33 punte teenoor 19. Jy het het vroeger genoem, hulle voorzitter wat sê, is slechts hierdie beker wat kort in die trofeekast, die Saldana Pass op toernooi, die staan reeds daar, die Grand Challenge, die staan reeds daar. En Manchester United ondersteuners sal so 30 jaar terug moet gaan na die treble, Susanna verwijs is, maar ja. 1994, maar hier is die kans vir Safkol. 2023 is die kans, kan hulle 3-3 maak. Met die eerste helft is daar die wissel teen hulle kies. Ja, ons moet ook krediet gee vir die afrigting korps van Safkol, Brendan Kloete, Den Wadendorf en Billy Hoorn. Die manne aan die stuur van sake by die Safkol span en Neil Papier en sy afrigters ondersteuners het nou grote motiverende boodskappe en inspirerende woorde in sy span. Sy oore gefluister, hulle was al hier in 2019 die span van Darling uitgeskakel deur 'n begeesterde Caledon span en hierdie keer sal hulle wil seker maak, hulle het daar die ekstra trappie, daar die ekstra huppel in hulle stap en hulle vorder deur na die finaal as 40 minute van kookwater rugby wat nog voorlê. Virgil, er is natuurlijk een groot taak ook op ons skouers. Ons moet aan beide kanten die Tacky Town play of the match aanwijs. Is ook die Sanlam speler van die wedstrijd. Sanlam confident player of the match. Die tweede helft gaan deurslaggewend wees en daar die keus is. Ja, Darling wat uitstekend gedoen het van die afskop af. Sit die drie drukker en Will Kleef vast wat die bal goed beheer. Ja, jy sien. Nou gaan hy grond toe, is het Ralph Dwaai wat in twee gedagtes was om te competeer vir daar die bal. Is het Mitchum Fortuin wat die eerste verdediger gekom het, Wonik. En dan aangee in niemandsland, maar toch recht gemaakt. Is het die vleel Kleeuw vas. Hy word geplaat daar door Deverouden Abrams wat die bal afgeneem het en naar binnen gespeel het. Nou is het Kotse wat net die spel tot stilstaan gebring het. Een van die spelers wat by die kantlijn uit was, Kleofas lyk het vir my. Abrams wat, wil hy die bal afgeneem het, aansien ons vir Chadwin Robertson op in die plek van Matthijs. Hierdie keer is hulle weer achter in die lijn staan vir Weldon Marsh. Stadige bal besit vir Wonik. Lewis in die loskakelposisie kry die aangee weg. Het lyk belovend vir Abrams en haar trek hier agter. Die communicatie wat hulle in die steek laat. Raal Daniels ingesnui na binne toe, maar toch beskikbaar. En dan die druk van Safkol wat deurkom by die loskram. Mynkies vind hy vir Philander met sy kanonvoet, verplaas sy spel aan die 22 van Darling en wat Alipad nou moet terugkom. Kom! Is het Kleofas? Hier is moeilijkheid, hier is groot moeilijkheid. Mynkies kon hem hou nie met Dwaai aan sy binnenkant, die aftrap na binnen toe. Die Reiter in zwart, Joanne Beekers is het, Julies. Gesien daar spasie en die skoppie in die hoekie geplaas. Reg gemaakt deur Hubert Kleofas, vind hy vir Raal Daniels. Groot aandag af van Lennero Julies.
En Safkol wat hierdie wedstryd soos 'n meesterstuk hanteer en bestuur. Swak skop. Hy sê ek kwart gebied hy deur Cleo vas. Dis ek op die kanie. Ons praat oor hy breek van 'n Lewis. Stekend gedoen. Interessant om te sien hoe hy en sy loskakel posisies verruil. Is dit Abrams, JP Abrams? Kry die aangee weg aan die diskant na Daniels toe. En Kleofas is net op sy hoek gebly het en dan kon daar probleme gewees het. So wil hy aangee daar ook. Israel Daniels vir die kant en opgesoek het. Ja, Safkol wat intussen in lyn staan gewen het. Sy maar, het jy gebreek. Regvoet, Miller en bal besit nou. Beek is gepla, Davids. Stuur hy vir Lender en Tjulies weg. Hy wil aangee, vind hy vir Carolus. En is Alouis en ondersteun in. Kleofas. Hierdie keer is die tydsberekening reg. En daar trek Kleofas. Maar ek vir die Lander wat hom plat trek. Is dit Warnick, hy is in besit betrap deur Devrou Denarens, Abrams. Lewis. En gesny daar. Is dit Maas? Prominente speler van Darling Mankies, lyk of hy van die kant af is. Kortse wat sy speel aan en Abrams die lang aan gee aan die diskant. Is dit Abrams wat aftrap na binne toe? Goff David. Ongelukkig. Sorry, aangee beter was het punte. Ongelukkig, net so bietjie misgetas. Wat die momentum in haar beweging laat verlore gaan het. Ja, te maak. En die Darling span wat wys hulle gaan glad die tou opgooi nie. Ja, te maak. En die laaste aangee. Indien het 'n beter aangee was het seer sekerlik 5 punte in die hoekie. Maar die dekverdediging kry kans om by te kom en Gough Davids word daar by die kantlyn uitgeboener. En ja, dis waar die kommunikasie so 'n belangrike rol speel. Is dit Abrams, JP Abrams wat verwag het dat Gough Davids gaan inkom. Net so 'n klein bietjie van sy lyn af gehardloop. Rafford voor na Julius toe. Hoe gaan hulle die bal beheer? Kommunikasie daar van die voorspelers. Nog manskappe nader roep. Sly klom het hierdie losgemaal na vore te kom diep in hulle 22. Is dit een van die facet wat Safkol hard gewerk het hierdie week. Liano Apollos wat weggebars het. Die regte optie nie. Ja, nee, nee. Is dit die kantlijn wat daar die extra verdediger is? Eerste maak. Safkol al daar die energie gebruik. Om te vorder net tot binne hulle 22. Vas. Goed in op verdediging. Kleo Vas, hy speel op een groot wedstrijd. Voor sy span. Plaasvervanger Akker, Jaron Robertson. Blijf! Speel aan. Ja, so meneer Bradley Kotze. Hy het die vlijtje geblaas om te sê begin speel. Komische oomblik. Ja, so'n bietjie onzekerheid, maar dit wys jou net dat as 'n rugby speler moet hy blaas toe die skeidsrigter die vlijtje blaas om te stop. Haar trek Abrams. Mankies met die hand in spel, maar die Chad McKay, die plaasvervanger nou op die veld. Het weggebars het. En een groot duikslag uitgeoefen op Mitchell Fortuyn. Baie spasie links, daar is baie spasie links. Is dit Monique wat net te lang kan die bal vasthou? Is dit meneer Bradley Kotze wat sê, los die bal. Ja, en is Darling wat vir Safkol op die agtervoet val, maar hierdie man, JP Abrams, een paar keer gevaarlig te laat flikker en die verdedigingslinie van Safkol vir Sport makkelijk geklop het. Maar nou kan jy sien die hitte, hy is nou sy tol hier op die veld. Jy het gegooi. Skielik is dit die voorspelers wat stadig na die afbreekpunte toe kom. Ja, dit is een snikhete dag hier in Wellington. Wat minder sou jy verwag, laat November.
Hulle maak natuurlik gereed vir die volgende kragmeting. Ja, dis hy 1.2 miljoen waarvan president Benny van der Rooy gepraat het. Robertson Townsend en ondersteuners. Voor in die lijn staat Neil Solomons. Vare slotspeler. Van Darling. Probeer hulle hierdie rolmaal beweging. Van Stapelstier. Wonik. En gesnijd hier McKay. Nou. Hier Lindero Julius en overhaard gewerkt hier Bradley Alexander. Safkool. Ongedisciplineerd in die duikslag oogvat. Spoed van Arielos Krambay is daardig. Gedrijf daar dier die play of confidence van verlede week. Hurdin Daniels. Het een goeie wedstrijd so ver is. Een meter of wat van die doellijn af. Voordeel vir die span van Darling en nou gaan hard gepraat word. Dier meneer Bradley Kotze, saam met die Safkool span. Is rolling, offside. Team warning. Yes. Span word gewaarski. Kaptein wat vraag. Meneer Kotze, kan ek asjeblief gauw met my span gesels? Net nog een manier om so blaaskansie te vat in die rete. Denk ja, gaan baie gepraat word, nie meer as om gehaal word. Ja, dis beslis wat gedoen gaat word, Johan. Stand on. Maar dis gevaarlik vir Safkool. Hulle sal definitief nou hulle discipline met hou. Daling gewys in die wedstrijd teen Roses United. Hoe gevaarlik is hulle 5 meter van die doellijn. Ja, brute krag, brute onkeerbare krag deur die Daling pak voorspelers. Lyk soos die plaasvervanger Hakker. Nee, dis daar die agste man, Wilden Maas. Aan wat Grant Komo gespeel het vir die Blauwbulle. En dis die verskil in styl tussen hierdie twee spanne. Darling verkies die direkte route met daar die groot voorspelers van hulle. Druk hulle vierde drie aan in hierdie kragmeting. Soos is genoem het, jy kan nog nie vir Darling uitreken uit hierdie wedstrijd uit nie. Solank dat tyd op die telbord is, is daar hoop. Stadig maar seker is in hierdie Darling span wat hierdie momentum probeer draai in hulle guns. 34 punte teenoor 24. Soos na die eerste helft, een vir jou, een vir my. Darling met eerste bloedryk in hierdie tweede helft. Oh, stref goed, jaag om tussen die palen deur, 34-26. Voorsprong vir Safkool, 8 punte die verskil. Brute krag, dit was die antwoord vir Darling. Voorspelers met Mitchell Fontein aan die spits. Maar word daar oorgebars. John Samuels, maar daar die drie druk. Hulle is wat om verdoel. Ja, het is die kos van Darling. Hulle voorspelers leer die grondslag. Van mannen soos Lewis en Verdien Daniels om te baljaar. So Julius wat hierdie keer diep gaan. Onderom is het Maas. Hy is die aangeweg weg na Kleofas. Besluit om in te snui. Richting van het dier Wodeen. Calvin Martinez. Nou ook op die veld vir Darling. Pietsum Fortuin, wat die bal verloor in die contact, ongelukkig. Is daar die klein foutjies wat beide in die spanne gekelder het met tye. Yes, Mark. Baie. Yes, Mark. Onnodige oomlik. Is het Fortuin wat daar die in voorin te verloor? Ja, dis Maas, verskoon my Wilden Maas. Jammer Fortuin. Ah, so belangrik om akkuraat te wees. En wat jy doen, hulle het nou 'n 3 gedruk. En sal nie graag wil hê dat Safkool nou moet punte aanteken nie. Dis 'n gulde geleentheid. Aan die steelkant 8-9-14. En die vaskop voor hy man. Ralph Dwaai, miskien so 'n regter skouertjie kan kry om te help. Ja, dis waar Benjamin Dwaai gevaarlik is om die bal op te tel. Hierdie keer nie so klinies gewees nie. Die plan was daar. Jade Miller,
Verander van de richting van Tij van Conor Mahoney. Die aftrap naar binnen toe. Nou, Mahoney wat een, op zijn voeten gebleid. Lang genoeg voor die ondersteuning om bij te komen. Bradley Alexander en nou gaan er gepraat word. Die compare, dat is onwettig schoongemaakt bij Ari Losgemaal. Ga goed mee terug. Ga terug, een spanje van je man terug. Erlag was onmiddellijk uitgesteek. So what are we dealing with? Ik moet zeggen, dat mag dalk een Oscar benoeming ook wees voor die scrumskakel. Warnik. Wat in de positie is, wat je zelf niet kan beginnen. Groen speler met die schouder, maak contact op die bos. Alright. My recommendation is BK Yellow. Alright. Okay, number? Number 4, wat is dat? Repeat again the effects. Okay. Ja, die bierkes. Clean out? Yes. Alright. Met die schouder. Okay. Number 8. Okay. So we got the clean out. Soda. That is not in a dangerous position. Nope. Okay. Ja, Tate Miller. Die schuldige. Geel kaart. En ons het gepraat van haar die discipline. Safkoolse discipline wat hulle teleerstel. Onwettige schoonmaak. Daar by die loskram. Hy het daar die voordeel gehad. Het is niet die discipline en hulle was op een spanwaarschuwing geweest. Kijk die deze maak. Ja, is moeilijk. Emoties zo hoog in kracht, weet ik zo hier. Maar Arie bal was reeds gewen. Dat is absoluut onnodig. Taling waar die lijn staan wen. Los voorspeler waar die bal weggekrijgt en nou word dat oor plat getrek. Dekker! Leave it! Honig wat moet graven. Van David Daniels. En dan Safkoolse discipline wat hulle weer eens in die steek laat. Te vinnig van haar die verdedigingslijn af. Tijdsberekening. Daarmee heen. Abrams. Maar die lijn op soek. Maar die discipline. Nina Wensen nie. Berk is die skuldige op hierdie geleentheid. Anna van Sean de Wal wat om aan die steek laat. Maar die saak is reeds gewonnen. En Beekes. Wat die veld verlaat. Hij wordt gevang. Hier Kolen November. Voor in die lijn staan. Voor Garth David. Is het Sean de Wal wat gaat kop in steek. Will Davids beheer. Same ball. Doen baie goed en nou Safkool met daar die een man minder. Is het Taling wat daar die voordeel uitbuit. Honig wat vraag en kry. Ingedryf en gehardloop door Chad McKay, die plaasvervanger. Nou op die veld vir Taling. Wacht hulle vir die voorspelers om buiten te kom. De Waal met een sterk loopie. Vliever John Samuels. Is het Chadwin Robertson. Rastoui en Abrams die bal glij het sy hand uit. Of het Daniels liever is het Abrams wat moet recht maak vir Daling. En dan slordige spel van albei kanten af. Maar verdien Daniels, hy slaan die bal aan met positieve balbesit. Ja, een zweterige hand, palms in hierdie hitte. Time off. Sien die bal wat die eenvoudig uit sy hande uit glij. Dis maar rechts wou aangee. Dit kan toegeskryf word aan hierdie hitte in Wellington vandag. Ja, die kook is hoog, Johan. Die mense wat nog min in hierdie omgewing was tussen die Wellington en die Parel. Twee van die warmer plekke in hierdie prachtige land van ons. Temperatuur. Volgens die weervoorspelling wat dit nie altyd sê nie. Ja. Ongelooflike warm gebied in Jade Miller daar op die stoute stoel. Hier is Mark, boys. Hier is Mark. Ja, dit is Jade Miller, hy en Liana op. Liana op Polis die treie gereil. Normaal weg die nummer 4 slot. Let's go. Daniels. Maar al onself beseer het. Brood! Fine! Set! Steady! Ja, dis Safkool. Kolen November nou op die veld. Use!
Lenaro Julius met die bal bo sy kop raak vat. Sy die skoppie deur en is Gerrit Carolus wat die bal goed hanteer het. Van te aansluiting. Bradley Alexander kom voorbij een. Kry ondersteuning deur Heinrich Meintjes. Dit lyk belovend vir Safkol en amper is Meintjes weg. So November Apollos. Boerling van Wellington. No. Alexander, die man wat die beweging begin het, vind vir Julius Meintjes. Abrams trap af na binne toe in die pok spring. Loop hem vast in die muur. Is dit Philander wat gaan aanpuis het? En die continuïteit is daar. No. Vorentoe momentum so bietjie verlore gegaan vir Saffies. Nel, die stoomroller door elf dwaai. Riva Raffert. En dan is een hand van is dit die Alexander? Oh, die man wat die beweging begin het. Is die man wat die beweging afrond. Fantastisch dit Alexander. Integrale deel van die hele aanvals bewegings. En is die man met die nummer 6 op die rug. Dit is Nee, hoeveel tijd is daar nog? Bradley Alexander. Definitief Alexander wat hier oor gaan. Het wordt te breken nou. Uit die schop. Net te veel kracht, net te veel vaart. Bradley Alexander sê, baie dankie darling verdedigers, kom op sy of staan op sy. Dis my oomblik. En met 14 man op die veld, is dit 'n geweldige slag wat hulle darling nou toedien. Ja, Bradley Alexander, een van die opkomende spelers in Grabouw. Soos voorheen genoem, is 'n man wat Boland Kruivenweek gespeel het. Hy die nommer 6 op sy rug. Aanvanklik had die beweging begin. Na die beweging afgerond met 'n pracht 3. Ja. En dan is het Lenaro Julius a la Dan Bigger. Moet sê die skare geniet hierdie kwaliteit rugby wat opgedis word vandag. Oh, het die bal goed getref. Lenaro Julius, jou oester. Voeg die 2 punte by. En nou is dit 'n opwaartse kurwe vir die manne van Dali. Skielik is dit weer 'n Saffies partytjie hier in Wellington. Lyk of die hele Grabouw gereis het na Wellington vandag. En hoekom dan nou nie? Die 3 dubbele door titels. Die is steeds moontlik. 15 punte die voorsprong. Ek het hom ook al gooi en toe gooi hy. Ja, Johan, dis die tweede lemoenbreek in die wedstrijd. Ek dink die spelers, hulle waardeer hierdie blaaskans. So net kyk op die camera. Is daar paar wat nou op die veld gaan gebeur? Ja, natuurlik. Ek kan jou optel met wat jy ook kan gewees. 20 minuten geneem. Ek gaan af ons voet af. Maar nie na die 3 gedruk word, nawe en na die 20 minuten kerf, dan word die lemoenbreek geneem. En ek weet nie hoe bly die spelers eintlik sal wees nie, want dit beteken dat gaan 24 minute oorbly na hierdie lemoenbreek. So 16 minute verstreke in hierdie tweede helfte. Hy is klaar in 'n goeie posisie, ja. Maar wat 'n initiatief. Hierdie Sanlam Boland top 12 rugby toernooi. Is meer as net rugby. Bring gemeenskappe by mekaar van reg oor die Boland. 216 clubs. Ja, jy het reg gehoor. 216 rugby clubs in die Boland. En die 12 bestes die neem deel in die Sanlam top 12 toernooi. Ja, Johan, hy het die 216 clubs opverdeel in verskillende ligas. Die gemeenskapskuld en die streekheidsdag as ook die groot uitdag. Die aksie wat ons vandag sien is die top 12. Die top 2 spanne wat deurgedring het van die 6 streke. Ook harde onder disiplin. Ons sideline is nog nie tevrede mee nie. Daarom nou loop gerade oor. 6 spanne. 12 spanne van 6 streke. 12 het begin.
En is vier wat nou oorblij. Hierdie twee spanne speel vir plek in die finaal. Volgende Saterdag, die 2 December, waar die hele Wellington, die hele Boland tot een stilstaan gaan kom. Time on. Waar een kans gekry gaan word vir een nieuwe span om gekroond te word as die Boland kampioen. En is Daniels wat spel hervat. Onderom is het Cameron Julies. Hier is 9. Stay behind the ball. Beheer het van die afskop af. Koule November wat die bal op die voet sit. En nou word hy gejaag. Deur kon hem hou nie. En amper was daar groot probleme gewees. Losing forward by number 14. Wees vir jou hoe versatile is hierdie speler. Kon hem hou nie. Hy is goed in die lig. Hy is goed met bal in hand. Hy is goed op die verdediging. Is daar iets wat kon hem hou nie kan doen nie? Ja, het was so. Of het was bijna neersie voorbij. Verdaling. Conor Murray. Wordt het met valk oord opgehou vandag deur Darling. Maar steeds maak hy die lewe met tye vir hulle baie, baie moeilik. Plaasvervangers gaan nou een groot rol speel in die laaste kwart van hierdie kragmeting. Darling moet volgende punte aanteken, anders is hulle drome aan skerwe. Ja, lyk of ophold op die veld is vir Darling. En hier die eerste kans wat hy wil gehad het, en is het Lennard O'Julies wat jag. Is Julies! Lennard O'Julies en die bewustheid gehad om deur te hardloop nadat die bal deur geskop was. En hierdie man hou net nooit op hoe werk nie. Ja, Lennard O'Julies, hy is die held vir sy span. Het was 'n baie, baie mooie Daniels wat teruggeval het vir daardie bal. Lennard O'Julies saam Bill. Leinen stap hier, maar een reese vertoning wat hy optis hier op die Boland Stadion. Foudier Oppel, voor in die geskop. En Lennard O'Julies, nie vir een oomlik op hou jaag nie. Daniels, hy gaan vanavond nie tevrede wees met sy poging daar nie. En die partijkie in Grabouw, die skop vroeg af. 20 punte die verskil met die doelskop wat wag. En dit, dames en heren, is ook om hierdie span so'n fantastische jaar het in 2023. Nie net een nie, maar verskeie spelbrekers. En dan nog 'n danser ook. Vele talente, Lennard O'Julies. Skielik tref hy bal verskriklik goed van die kegel. Al die selfvertroue in die wêreld. En 48 punte teenoor 26 nou die voorsprong. Ja, Lennard O'Julies, daar sien hy die fout wat begaan was deur die plaasvervangers Krimskakel. Dis 'n Cameron Julies wat die bal deurgeskop het. En Lennard O'Julies vang die verhaal tennis onkant. Wys vir jou, jy moet nooit ophou werk nie. En na aan die agtergrond kan hy hoor die klapse anthem. Die skare wat Samsung Mike wil vir Safkol speel. Cameron Julies prominent van die afskop af. Na hulle vertoning vandag gaan daar nog baie spelers vir Safkol wil speel. En daar trek Lennard Julies. Soek hy ondersteuning. Hy vind dit in die vorm van Warwick van Jylander. En Wade en Elm in die aftrap. Voort hy gery. En Julies wat bykom. Is Tyrese Peters. Is Panies. Oh, wat een oorgedink tegen Vosley van Meulen! Absoluut onverbeterlik. Asemrowend, fenomenaal. Noem dit. Dit is hulle vandag Safkol. Johan, ek jou gesê, die manne het een oog vir die spasie. Die harde werk wat Wellesley Banies gedoen het, hy is op die veld. En hy stuur vir Vosley, Vilander stuur hy weg. Die plaasvervanger slot. Maar hierdie span van Safkol, daar sien ons Vasily Vermeulen, verskoon my. Druk 'n uitstekende 3, span 3. En Lennard O'Julies wat nou net oorgeskuif het na die binnensenter posisie. Met Wellesley Banies wat nou op die veld is.
En die skare is op hulle voete. Een mens sal nie sê dat Safi speel met 14 man op die veld nie. Julie vir die extra punte bijvoeg. Jade Miller wat sy terugkeer tot die veld maak. En het gaan nou vir Darling voel of daar nog 7 spelers opkom. Voel vir hulle op hierdie stadium of hulle omsingel is. Kyk na die ander, prachtige sagte handjies en Philander. Vermeulen. Vermeulen wat onder die palen gaan kuier. Ja, Fazli Vermeulen lyk my was oorspronkelijk nie in die beginspannie. Is een van die staatmakers, maar jy kan net nie op jou lauwer rus as jy teen Safkol speel nie. JP Abrams uitmoedig probeer, een van die uitstaande spelers van Dali, maar hierdie keer maak hy daar die ongedwonge fout. En hoe sê die spreekwoord, Johan, as dinge net nie van jou reg loop nie, dan sukkel jy. Dis die maak. So, I need to push straight. Safkol wat baie goed gedoen het in die skram. En keep facet. Hier toe hier, onbein. Tyrese Peters ook nou op die veld. Man wat sy klub rugby nog vir hierdie jaar by Saldanha gespeel het. Rout! Is natuurlijk een van die verrassings hierdie jaar. Saldanha nie in die top 4 nie. Fijn. Span wat verlede jaar die top 12 gewin het. Ja. Hulle was die kampioen van Boland. 2 jaar achter mekaar gewin. Koule November, Panis. Sina Spasie probeer het uitbuit om die skoppie deur te sit en ophult. Wat nie sy balletskoene vandag aangetrek het nie. En na die toonpunte van hom wat net oor die kantlijn gaan. Ja. Maar die rugby stevels van hom een groot het te groot. Anders het hy elk binnen die speelveld geblei. Let's go. Let's go. Ja, dit is jammer. Willie te vroeg praat nie, Virgil, maar die skrif heel moontlik aan die muur. Vir hierdie Daleks van. Hulle was fantastisch in haar eerste helfte. Maar die 3 net voor rusttijd. Was baie deurslaggewend. Miller. Kom! November. Skoonbal gekruis het Julies. Panis in die binnencenter en Dwaai. Amper een man afgestap. Panis met die oorslaan aangeef vir Weidenel. Som hy sy opties op die bok spring na binnen en buiten. Dis die bal, dis die bal, nou. Ondersteuning baie stadig by. Nou sit November. En gedryf daar deur Wolseley Panis. Nee, dis die bal. Gaan dit. Offside. Ja. Plaasvervanger Theodore Tinkano op die veld. Vir Safkol. En dan die skepskop vir Lennero Julies. Wat 'n wedstryd beleef hierdie manie. Kan nie 'n voet verkeer sit vandag nie, Johan. Wissel Roel, na 60 minute of 65 minute in hierdie kragmeting. Mens gesels so baie. Hier na 70, 72 minute en wonder, dit is moeilik, wie gaan speler van die wedstrijd wees? Ah, is net een vandag, Lennero Julies, ek sê dit sommer vir jou na 67 minute. Hy kan drop, hy kan plys, hy druk 3, Lennero Julies, cool, kalm, en wys net hier op die Boland Stadion, as niks wat hy nie kan doen nie. En Cameron Julies, sy van genoot, alles neefs, stier hy vir Zuid Miller weg, hierdie man het spoed, lang lenige bene lig in die knieën van hom. Eindelijk plat getrek en uitgeslinger by die kantlijn, maar ver veld gewen. Dit is binnen die veld. Dit is die momentum wat nou heel te mal aan die kant is. Dit is binnen die veld, hy is daar jammer. Jy is daar maak. Van Safkol. Ja, outside. Op en af. Naast die kaptein Benjamin Dwaai, wat die veld verlaat, leide toejuiging van sy ondersteuners. Fazli Vermeulen in die nummer 19 trui en Elzijn Philander in die nummer 21. Chris Winjulies wat hier die een uitsit. Chadwin Robertson. Vind hy daar vir Herschel Samuels. Moes het oppel. Derde keer wat hy aan die bal vat. Meneer Bradley Kotze wat nou genoeg gehad het. Safkol wat oortreed by die laaste loskram. Bal van die voet afgespeeld. Los op, was fijn.
ingesnij daar hier Mitchum Fortuin. Hij heeft de bal los, los, kom weg, kom weg, kom weg, kom weg. Safkol wat daar komt verkeerd bij die afbreekpunten en dan is het Daling wat die wegrol nie. Jan Boutille is het Daling wat hulle self van die voet schiet. Kapitein, dit is de kapitein. Kapitein. Benjamin Dwight al van die veld af. Ik het of Andrew Julius nou die kaptein is. Ja, hier die Safkol span wat dinge baie moeilik gemaak het vir die Suiwelboere en die manne daar in die Swartland. Is die Overberg kampioen wat nou gemakkelijk voorloop in die Swartland kampioen. Let's go, let's go. 10 minute speeltijd oor op jou horlosie. Gaan het een groot wonderwerk vir ons daas het die getrouwe Safkol ondersteuners wat in hulle hordes opgetrek het uit Grabouheid. En selfs uit die omliggende streek uit so ver as Bredasdorp. Die Sanlam confident player of the match. Lenro Julies. Wat gaan aan lê om te kyk of hy nog 3 punte kan byvoeg. Geen debat. Geen debat oor daar die ene nie, Johan. Lenro Julies. Hierdie man is 100% secure met haar die stel van strafskop. Ja, hy is een held vandag vir sy span. Gaan op die handen gedra word met sy terugkeer in Grabouw. Dit is wat club rugby kan doen in een dorp, in een samenleving, in een gemeenskap. Het kan een gemeenskap saamsmee. En haar die positiviteit verrig wonders. Is het Abrams? Is fijn. Hierdie keer Philander onder hom. Yes. Goed gecompeteer en afgeneem. Laat hier Garth Davids vir Daling. Is het die manne wat kop in steek? Deze bal. Ophult. En gedryf daar deur John Samuels. No. Confident player van laas week. Die man met die blauw broekie, dis hoe jy hom uitken. Reinfred Adams. Hy probeer dinge nou reg maak vir Daling is het die plaasvervanger wat indryf Herschel Samuels afgeneem deur Fasli Vermeel en hy vind vir Chait Miller wat sy aangee wegkry maar ongelukkig voor en toe. Of Julius Cameron Julius was weg. Hy het gepraat van die mag van sport. Dit verander gemeenskappe, dit bou gemeenskappe. Ons het vroeër gesien in 2023 Suid-Afrika wat weer eens die Webb Ellis trofee gewen het en die wêreldbeker verower het. Hulle slagspreek stronger together. Hierdie Boland Club rugby aksie wat natuurlik aan die gebring word deur SuperSport Schools. Groot. Wat 'n impak het dit nie ook in Suid-Afrikaanse sportgeleedere gemaak nie. Steady, keep it up. Etlike wedstrijde, elke naweek rechtstreeks op die skerms. Maas, vind vir Ophult en dan Abrams. Of Daniels wat sy opties opsom. Daniels goed dopgehou en nou sy die kaptein. Lewis wat sy leefskrim skakel hou. John Samuels, groot ervare slot. Van Daling, een man wat al oor die 50 klapwedstrijde gespeel het vir Daling. Lewis wat sy opties opsom, so bietjie besluitloos. Het hom plat getrek. Mitchum Fortuin. Tait Miller wat hom lastig val. So Daniels wat hom liggie vind hy vir Abrams. Die aansluiting is uitstekend. Dere Carolus. En Conor Mahoney is still die tweede helft te beweeg. Het hy gesien, daar is een oopkool aan die achterkant. Maar dis Tyreek Ophult wat teruggeval het. Strykel hy oor sy eie voete en wie anders as Conor Mahoney daar om lastig te val nie. Reload! Wilden Maas, wat gaat kop en steek. Die voorspelers nou in aksie inbring. Hy was een van die uitstaande losvoorspelers vir Daling heel seisoen. Samuels. Die ervare
Slotman van Darling. Is het Louis wat wijs in die gaping zelf aanval. Oppel. Het voor Daniels daar gehad. Maar nou is het Chadwin Robertson. Die plaatsvervanger Akker wat insnij. Dinge moeilijk maak vir die verdediging van Safkol. Daniels die voetpan gee. Dan verloor hy die bal in die contact, maar Safkol onkant. Daling wat daar die bal dier die hele paar fases gevat het, maar hy het net nie daar die voor en toe momentum gekry, soos wat hulle in die eerste helft gedoen het nie. Dis waar die fiksheid so deurslaggewend is. Dis het JP Abrams. Wat naar het kom om haar die lijnskop waar te neem. Ja, hoe meer hulle probeer, hoe meer gaan alles verkeerd op hierdie stadium. En jy krijg daar die daar, Virgil Roo. Jy werp alles in die strijd, maar het is eenvoudig net nie jou dag, nie die oormag is te veel. Maar haal jou dag, Safkol was absoluut briljant vandag. Afgeneem, daar. Los wat? Heer David Klaassen wat nou ook op die veld is. Goeie skop van verlichting. Kyk wat die plaasvervanger nou kan doen vir Daling, maar dan een wille aangee daar na JP Abrams toe. Eindelijk is het Gerrit Karolis wat moet recht maak, maar Lender O'Toole is weer eens daar as hy een doring in die vlees. En die aangee weg na Koule November. En daar trek Koule November. A la wereld. As het ding vir jou recht loop, dan werk hy net eenvoudig vir jou. En alles wat Safkol nou doen, draai uit op goud. Ja, absoluut. Die oormag te veel nou vir Darling. Hou nou op die knie. Die man is moeg. Een snik eet vandag hier in Wellington. En Safkol het in hierdie tweede helfte eenvoudig. Darling van hulle voete gehardloop. Weer eens Lennard O'Julie, staan die voorspit. Salam, confident player of the match. Hy kan eenvoudig niks verkeerd doen vandag nie. En Koule November gaan keier achter die pale. Ja, dis Koule November. Daar kan hy sien, die man is in ekstase, Johan. Hy het een goeie seisoen beleef. En daar kan hy sien hoe baie dit beteken. Maar dis die confident player of the match. Die talk of the town, Lennard O'Julie. Die plaaslike help. Hy het een paar geleenthede gewys hoe hard hy werk en was beloon met een 3. En hierdie keer het hy die bal gewen vir Safkol. Daar kan hy sien die fout wat begaan was daardoor Gerrit Karolis, man alleen. Is het Lennard O'Julie en Everton Abrams wat goed combineer. Koule November uit nie een tweede uitnodiging nodig hee. Ja. Weer eens is het Cameron Julies. Hierdie man was bestendig van die afskoppe af. Meneer betrouwbaar. En dan een Sticky Town play of the day is die breek van vastkoppe Ralph Dwight. En van Daling is het annual Cleofas 3. Hierdie man was prominent gewees. En die Sanlam, confident player of the match, is niemand anders as Lennard O'Julie nie. Calvin Martinez, sy eerste keer wat hy die bal raak. Wees wat sy impak hy kan maak, stap hy vir Julie's weg. Ophult. Lewis in die loskakelpositie, nou aansluiting gevind daar by Mietsum Fortuin. Please! Hy is een paar keer prominent opgetel. Harier Adams, probeer hulle oor die voordeellijn kom. En hy sal nou definitief nou een wonderwerk moet verrig in die span van Daling. Die plaasvervanger wat opdracht, Chester Gordon. Daniels, uit nooit opgehou nie. Gevaar. Loskakel van Daling en ingesnij is het Chadwin Robertson met een stormloopie. Die tijdsberekening van die aangee net nie 100% vir Daling nie, maar Chad McKay wat recht maak. Een gedryf daar dier John Samuels, een van die uitstaande spelers vir Daling. Please. Sy Tyreek Oppelt wat positieve bal besit nou kry by die loskrams. En nou het meneer Bradley Kotze genoeg gehad.
soveelste keer wat hy met die Safkol spelers gepraat het en al reeds in die tweede helft 'n geel kaart afgestaan. Jy klaar geel kaart weg. Loop daar so. Offside is off. Team warning. Daar veel penalties. Have a word now. Penalty op die offside line. Asseblief. Kom hier guys. General Julius wat nou oorgeneem het as kaptein. En hy roep die manne nader. Sê, nou gaan ek met julle gesels. Daar's 'n volle 26 sekondes oor, maar kom ons rus 'n bietjie. Ja, Lenero Julius. Met die bynaam die bom. Aanslik bekend. Dan is tyd onwys en dan opsy gespeel. Goeie geleentheid gekies om te ontplof. Vandag hier op die ja, ek wou dit net gesê het, Johan. Heeltemal ontplof vandag. Maar dis Darling se mars. Wat oor die doellyn getyk het en is Darling wat sê hier punt aan geteken meneer Bradley Kotse wat saamstem en Wilden Maas wat sy span heel hier aan die einde terugbring met 'n 3. Ja, en as hy een speler in die